spoiler. Ek gaan nou vir julle 'n bietjie verduidelik oor van die goed waarvan ek baie hou. Nou, ek hou baie van Popular Mechanics, soos wat julle kan sien, ek het die hele collection van hulle. En ek gaan nou vir julle vertel van een van my gunsteling geboue. Die ene is van September 2008. So dit is nog 'n rukkie gelede wat ek van die hoor, maar hulle het nog nie eintlik begin het bou nie, is nog net 'n idee. Nou, dit is so 'n skyscraper. Wat soos 80 verdiepings hoog is en elkeen is 'n verskillende soos apartment. En dan kan daai apartment soos in die rondte draai na enige kant. So sê nou maar dis somer, dan kry mens warm in die sê nou maar die leefarea en dan draai hom net om na die ander kant toe vir of in die winter vir meer hitte. En dan